2018 se vraag gaan oor Curiosity. Dit is 'n tuig wat NASA gestuur het in 2011 en sedertdien is dit nog al die pad besig om inligting te versamel en terug te stuur vanaf Mars aarde toe. Universele gravitasiewet in woorde, formuleblad, formule en dan skryf jy hom in woorde. Volgende bereken ons die massa van Curiosity. Die krag wat Curiosity beleef is 3338 Newton. Dis daai F. Dan universele gravitasiekonstante is 6,67 maal 10 tot die mag minus 11. M1, ons weet nie wat is die massa van die tuig nie, dis wat ons hier gaan bereken, maal met die massa van Mars, en dit word vir ons gegee as 6,39 maal 10 tot die mag 23 kilogram, gedeel deur D is die afstand vanaf die middelpunt van Mars tot by die oppervlak, met ander woorde die radius van Mars, en moenie in daardie lokval trap nie, dis 3390 maal met 1000, want dit moet in meter wees, en dit kwadreer ons. En as ons dit dan bereken, dan kry ons die massa is 900 kilogram. Ek wil net weer eens klem lê op D kwadraat. Onthou, D kwadraat moet in meter wees en dit moet dan eventueel gekwadreer word. Laaste vraag, bereken die gewig van die tuig. Aarde, die gewig is die massa van hierdie tuig maal met gravitasieversnelling. Die massa het ons sopas uitgewerk is 900 kilogram. Gravitasieversnelling is 9,8. So, dit gee vir ons 'n gewig van 8820 Newton.